Hier ook net van Shark Island af agter die koppies, maar dit is net waar die koppies laag is wat jy goed gaan sien. Waar die koppie hoog is, sal jy niks agter dit sien nie. Daar ook kan jy die onder die skuure sien hoe dit sal lyk. En ook van bo op die koppie af sal jy natuurlik afkyk op die goed wat gebou word. Maar dis alles af van die eiland af in water, so in die water, nie in op die eiland nie. Dan het hy ook gesê, maar van sekere areas af is daar nie 'n vreeslike verskil tussen hoe dit nou lyk en hoe dit gaan lyk nie. En dis meer as jy in Lüderitz is, meer daar na die waterfront se kant toe, dan het jy soos as jy nou kyk na Shark Island hierbo, soos hy nou lyk en soos hy sal lyk, sien jy nog steeds die meeste van die eiland uitsteek.